Baie welkom by Vanaand se program. Een rekord aantal mense oorweeg dit die laaste tyd weer om Suid-Afrika te verlaat. In Vanaand se program kyk ons na van die redes hiervoor. Ons praat ook oor vrouwenregte. Dit is immers vrouwenmaand en vra of die regering werklik daartoe verbind is om vrouwen te beskerm, vooral teen geweld. Maar eers. Kaapstad gaan gebuk onder ernstige probleme met openbare vervoer. Ilse Marie Leroux het gaan hoor wat die impak hiervan op die stad is en of daar 'n oplossing in sig is. Probleme met Suid-Afrika se vervoerstelsel is al 'n bekommernis so ver terug as 1968, soos wat die verslag voorstel. 'N werkende stelsel is noodsaaklik vir die ekonomiese ontwikkeling van enige stad. Hier in Kaapstad maak inwoners hoofsaaklik staat op treine, taksies en privaat motors. Al drie veroorsaak tans kopsere vir pendelaars. Metrorail loop sleg deur onder vandaliste. Verlede maand is 32 treinwaans vernietig in 3 afsonderlike voorvalle. In al die gevalle het die oortreders hulle self glo voorgedoen as gewone pendelaars. In the last 3 years, Metrorail have apparently lost 149 carriages due to vandalism and sabotage and setting the light. And we know that in the last week, when we had 2 incidents and then we had the 3rd one on the Saturday, so we had Saturday, Thursday and Saturday, that was over 50 million rand for about 5 or 6 carriages. So I think we're talking in hundreds of millions of rands worth of damage. Die Wes-Kaapse regering het 'n beloning van R100 000 aangebied vir inligting wat tot die oortreders se inhegtenisname sal lei. 'N vervoerkenner sê egter die stad se probleme strek verder as bloot die verwoesting van treine. Jou treinstelsel is die effektiefste metode van passasiersvervoer wat daar is. So die treinstelsel is baie goed, maar dan moet jou stasies strategies geleë wees. So en die toevoerdienste na die soos by bus en taxi dienste na jou stasies moet baie goed beplan wees. En hulle moet saamwerk. Die busse en die taksies moet met 'n gesamentlike stelsel met hulle saam kan koördineer en skeduleer. Sedert die begin van die jaar het die Golden Arrow busdiens reeds 10 busse weens brandstigting verloor. Dit gaan die maatskappy so wat 3 miljoen rand uit die sak jaag om te vervang. In die mees onlangse voorval is 2 busse gister in Khayelitsha vernietig tydens 'n staking deur taksibestuurders wat in 'n onderlinge dispuut betrokke is. Die staking het duisende pendelaars gestrand gelaat. Die nagevolge is onder meer die prys van Uber-ritte wat die hoogte ingeskiet het. Kaapstad is ook die mees verkeersdigte stad in Suid-Afrika en volgens sommige kenners veroorsaak lang ure op die pad 'n moe en onproduktiewe werknemer ten koste van die werkgewer. 'N opname deur die Kaapse Sakekamer het ook getoon probleme by Metrorail bedreig 86% van besighede se volhoubaarheid. Heron sê Metrorail se verminderde kapasiteit en verstedeliking kom die stad duur te staan. When trains don't work, that displaces people onto the road network, either as a public transport user or as a private car user. So we've seen a dramatic increase in traffic congestion in Cape Town, where our peak hour has doubled from 2 hours to 4 hours. And in terms of the impact on our economy, we've had 2 studies recently that show that the impact is anywhere between 2.7 billion and 3.8 billion rand per annum as a loss to our GDP of our city. Janse van Rensburg sê vervoer is reeds vir die meeste mense haas onbekostigbaar. As 'n persoon byvoorbeeld R3500 in 'n maand verdien, wat net in die minimum loon is, dan spandeer hy ongeveer op sy waar hy behuising so 33% daarvan en die volgende ene wat die volgende hoogste is vervoer en dit werk so plus minus 23% uit van daardie R3500. So dit is 'n kwart, amper 'n kwart van sy salaris. Terwyl 'n spesiale taak mag aangestel gaan word om Metrorail se infrastruktuur te beskerm, glo die bestuur van Kaapstad 'n totale geïntegreerde stelsel onder die metro se beheer is dalk die oplossing. Die ondersoekende joernalis en skrywer Pieter Louis Meiburg sluit nou by my aan. Pieter Louis, as ons kyk na hierdie groep mense wat die treine aan die brand steek, waar is die wetstoepassers? Dit is 'n baie goeie vraag, Lorenza. Ek dink in die breër gesien, jy weet, ons sit ongelukkig hier met 'n geval van 'n staatsbeheerde entiteit, Prasa, wat Metrorail bestuur, wat in elk geval oor die algemeen in 'n benarde toestand is. Jy weet, dis 'n entiteit wat oor die afgelope paar jaar tot in die afgrond in wanbestuur is en die sekuriteit van sy stasies, nie net eintlik in Kaapstad nie, maar dis nou vernaam in die Kaap waar die grootste probleme, jy weet, voor in dag kom en so, maar
die sekuriteit is ongelukkig een van die faktore wat jy weet, of een van die areas van die bestuur van daardie maatskappy wat erg gelei het in die laaste paar jaar onder 'n reeks jy weet swak senior bestuur van daardie maatskappy sit. Ek dink dit was onverwenbaar geweest dat dit in 'n stadium hierdie tipe krisispunt sou bereik het. So nou gaan die vraag en ek mag gevra word, jy weet, gaan mens met private of bykomende kapasiteit moet inbring om te kyk of jy nie jy weet spesialis spanne daar kan plaas om net seker te maak dat minstens jy weet die brandstigters weggehou word van hierdie waans af nie. En sien jy traagheid in die nasionale regering om die stad Kaapstad by te staan in hierdie geval? Kyk, ek dink dit sou altyd in 'n politieke speelbal ontaard het. Ek bedoel die DA beheerde stad Kaapstad het al vir 'n redelike lang tydjie probeer om die nasionale regering en departement van vervoer so ver te kry om minstens sekere aspekte van die bestuur van Metrorail in die stad se hande oor te laat. En natuurlik gaan hierdie dinamika van 'n DA beheerde stad Kaapstad en 'n ANC nasionale regering, dit gaan altyd 'n baie moeilike tamaletjie wees om verby te kom en so. Ek dink waar daar wel 'n bietjie van 'n verblydende teken is, ek sien daar is wel 'n memorandum of understanding geteken tussen die stad Kaapstad en die departement van vervoer en Prasa waar daar wel nou 'n bietjie meer oper kanale blyk te wees tussen hierdie verskillende rolspelers wat dit kom by die bestuur van Prasa. Maar dit is nie net ongelukkigheid met die treine nie, of dit lyk ten minste of dit nie die enigste rede is nie. Sien jy iets miskien bietjie meer donker agter die skerms wat ons Ja, ek hoop wie ook al nou jy weet die verantwoordelikheid het om hierdie brandstigting veral spesifiek te ondersoek, maak binnekort 'n deurbraak sodat ons kan sien presies wat skuil agter dit. Jy weet dis iets wat nou in 2018 definitief vererger het en so, maar jy weet in my rapportering op Prasa oor die afgelope paar jaar was die brandstigting al iets wat al kop uitgesteek het plek hier vanaf 2013, 2014 af en so. En mense het altyd hierdie vraag gevra, jy weet, is daar 'n tipe van 'n sabotasie wat agter dit skuil? Een van die teorieë was altyd dat dit is onvergenoegde of ontevrede pendelaars wat so woedend is vir die treine wat knaand laat is, wat hulle dan wend tot brandstigting. Jy weet, maar dis 'n teorie wat nie reg vir my saak maak nie, want dit sal die pendelaars se situasie, jy weet, in 'n erger, jy weet, of hulle in 'n meer benadeerde situasie plaas. En dan kan mense met reg vra, jy weet, natuurlik, jy weet, die Weskaap ook is 'n provinsie waar daar nie net probleme is met brandstigting op treine nie. Ons het elke somer het ons hierdie probleem waar daar op grootskaalse skade aangerig word deur mense wat veldbrande begin en so. En dan natuurlik ook, soos ons in die insetsel gesien het, nou die brand van het van busse ook en so. En dan laat dit die vermoede natuurlik ontstaan of daar 'n tipe van 'n destabiliserende faktor hierso ook ter sprake is. Ja, ons praat nou weer verder.